Vandag gesels ons oor die waarde van gemeenskap en om 'n verskil te maak waar dit saak maak. Roundtable Southern Africa is 'n organisasie wat mense reg oor die land byeenbring om hoop en ondersteuning in gemeenskappe te skep. Nou Vos Botha kuier by ons en ons kyk saam met hom 'n bietjie terug na die impak wat die organisasie die afgelope jaar gehad het, die projekte wat uitgestaan het en hoe gewone mense saam buitengewone dinge kan doen. Baie welkom hier by ons. Baie dankie, Elsa, so voorreg om hier te wees. Goed, nou ons is nou amper aan die einde van die termyn. So wanneer 'n mens miskien so 'n bietjie terugkyk, jy weet, na die werk van Roundtable Southern Africa, wil ek graag vir jou vra, wat staan die meeste vir jou uit? Elsa, nou eerstens baie baie dankie dat julle ons terug hier so het. Dis my tweede keer om hierdie tafel, so is lekker om terug te wees. Ek het as president van Roundtable Southern Africa het ek die voorreg gehad om reg oor die land en Namibië 'n bietjie travelling te doen en die areas te gaan besoek, en ek dink wat vir my persoonlik uitgestaan het, is om direk te sien wat se impak ons tafelaars en die lede van ons assosiasie het op en die passie wat hulle het om hulle gemeenskap te dien. Dit het vir my verseker uitgestaan. Nou julle doen projekte reg oor die land. Watter projekte of inisiatiewe het vir jou persoonlik, ook as president van hierdie organisasie, die meeste uitgestaan? Dis 'n baie moeilike vraag en ek het gister toevallig gekyk en ons het so tussen die 110 tafels wat ons het, is al so net so oor 1000 projekte gedoen en dit gaan van golf daar tot shows wat ons gedoen het tot klomp goed. Dis maar ek dink as jy gaan kyk na die een wat regtig uitgestaan het, en ek dink die rede vir dit is omdat daar so baie van die tafels betrokke was, was ons betrokkenheid met die bloedbank, en ek weet nie of julle kan onthou nie, maar ons het dit hierso afgeskop. En waar julle self bloed geskenk het en ons het gesê ons wil 'n mikpunt van 5000 eenhede doen en ons het 5000 eenhede gedoen. So dit is een van die projekte wat regtig vir my uitgestaan het en dit is omdat almal betrokke was, die hele assosiasie. Ja, en dankie dat julle ons ook op 'n manier of op so 'n manier dan nou betrek het. Goed, nou watter doelwit het julle vir die organisasie gestel toe julle hierdie jaar begin het? Ek dink ons het verskeie doelwitte wat gestel was, maar ek dink twee van die hoofdoelwitte wat gestel was, is eerstens om impak te maak in ons gemeenskap waar ons operate, en dan die tweede ding is gewees om ons handelsmerk 'n bietjie te bevorder en uit te bring, en ek dink in terme van die handelsmerk het ons dit regtig goed reg gekry. Ek dink dis die eerste keer in 'n lang tyd, of is basies die eerste keer, ons was hierdie jaar 5 keer op televisie gewees en ons het regtig goed gedoen met radio's en ons het bande gebou met media net om die rondel, die mense wat reken dis 'n dartboard, maar dis 'n simbool van hoop en ons het dit regtig het ons dit uitgekry en ek dink dit het ons regtig reg gekry en goed reg gekry. So as ek reg verstaan, voel jy dat julle wel daarin geslaag het. So dan is my vraag, wat is volgende vir Roundtable Southern Africa? Dis 'n ongoing ding, ekskuus die Engels, maar dis 'n ding wat aangaan en elke ou probeer maar bou op wat die vorige ding. So dis nie 'n ding wat jy elke jaar die wiel gaan ontwerp nie, maar ons is besig om 'n TV-program te skiet, wat ons ook saam met Via gaan doen. Ons gaan dit Toer saam met Tafel noem. Ons is klaar besig om te skiet. So dit is nogal so 'n ding wat ons baie opgewonde oor is. Dit klink baie opwindend. Roundtable is ook bekend vir sy gemeenskapsimpak. Ek bedoel, ek het ook daarna in my inleiding verwys, maar hoe groot was die verskil wat julle hierdie jaar in die verskeie gemeenskappe kon maak? Dit was deel ek het nou nog gepraat van die twee hoofdoelwitte wat ons gestel het en ek dink die ander een wat ons regtig goed reg gekry het, is ons het nou, jy kan twee kante daarna kyk. Die eerste kant is monetêre waarde en ons het so 28 miljoen rand wat ons ingesamel het reg oor Suider-Afrika en dan het ons so amper 20 miljoen rand van dit al uitgedeel in die gemeenskappe en dan kry jy 'n bietjie die soos die bloed. Jy kan nie monetêre waarde aan dit sit nie, maar dit is groot. Soos 5000 eenhede het die moontlikheid om 15 000 mense te help. Want jy kan letterlik drie lewens red met een punt bloed. So ek dink ons het goed gedoen. Goed, nou as jy 'n boodskap met ons kykers kon deel na aanleiding van die soort werk wat julle doen, wat sou dit wees? Ek dink elke persoon het die geleentheid om iets te doen vir iemand. Of dit klein of groot is, dit maak nie saak nie, maar jy het elke oggend as jy opstaan, as jy uitstap, het jy die geleentheid om vir iemand iets goeds te doen. En ek dink wat Roundtable bied, is 'n platform om dit te doen, om dit goed te doen en op 'n groter vlak te doen. So raak betrokke by 'n organisasie soos Roundtable, of dit vir jou tyd is of met jou tyd is, of dit dan nou net is om deel te wees of om 'n benefactor te wees, geld te skenk, kaartjies te koop. 'n Boereworsrol te koop. As jy sien daar word boereworsrolle verkoop, elke bietjie help om die gemeenskap te help op die einde van die dag. Ek meen, soos hulle sê, bietjies bietjies maak baie en op die einde van die dag het ons 28 miljoen rand ingesamel en dis al hierdie klein goedjies wat bymekaar getel word. Dit is merkwaardig. Baie dankie ook vir die werk wat julle doen en dankie dat jy kom kuier het. Absoluut, baie dankie. Goed, nou as jy betrokke wil raak of meer van Roundtable wil weet, maak seker jy besoek roundtable.co.za vir meer inligting. Bly ingeskakel, ons gaan net hierna voort met al die lekker dinge wat nog voor lê op vandag se spyskaart.